Angelo, hoe oud was jy toe jy geleer swem het? Ek was omtrent soos 8 jaar om sakkie. Ja, omtrent 8 jaar. 8 jaar. Ja, In die swembad of in die rivier? In die swembad. Obviously. Skoon water of vuil water? Was skoon water om sakkie, want onthou ons was opgelei en so aan. So dat was nie, ek het nie 'n swembad in my huis, maar okay. Okay, so jy kan swem. Ja, ek is Dis nou die Desember tyd, die ouens gaan nou swem. Tyd vir swem, is somer, julle. En kyk hierso wat ek julle wil sê. Hier is al die soort kriepies. Jy kry die four-wheel drive een, die automatic een. Hy is, yes, julle, hy werk soos 'n bom. Hy Blue 52, die Navigator, all-in-one, ook outomaties. En dan kry jy die Aqua King, ons Turbo X. Julle, dis 'n heartbeat DF jou pool. En dan al hierso het ons ons vinyls daarso, ons wares, wat jy nou jou kloor ingooi en al hy goedjies. Hierso is hulle DB's met transformers binnekant, sonder transformers. As jy alles vir jou wil self doen en miskien jou liggies dalk wil self koppel en so aan. Hier is die box, het niks binnekant, maar ons gee vir jou 'n IP65 weatherproof boxie wat buite kan staan in die weer. So jy kan vir jouself ietsie opbou daarso. En dan hier is 'n test kit. Ons weet dalk elkeen wil sy eie swembad toets. So hier het 'n test kit wat jy vir jou do it yourself. Jy vat die test kit, toets jou water miskien, hoe skoon jou water is en so aan. So en dan hier heel bo, julle, is die tipe liggies. Hang maar net af hoe groot jou swembad is, by hoeveel vierkante meter en so, dan kies jy, maar dis die klein liggie, die 160, en dan hy 500 is baie groot. Julle, dis nou vir 6 meter plus swembad wat baie groot is. En dan hier onder op die rak het ons maar net soos julle besems wat miskien die swembad skoonmaak, en dan hier so goed wat in die wares kom, hulle siffies en so. En dan al die ander goed is maar net baie goed wat nou kom en items wat miskien 'n mens kan kort en so aan. En dan op die rak, julle, hierso het ons al ons creepy pype, hang maar net af wat se creepy, maar alles hierso is universal. So as jy jou creepy pype langer maak, julle, hier's genoeg vir almal, julle. En dan heel bo dan ons swembad acid, so jy kry 5 liters, 30% acid. En dan hierso is ons seeblou, ook acid wat jy in jou swembad gooi, maak jou water seeblou, julle. En dan hierso is wat ek vir julle wil vertel, julle. Dis iets baie nuut op die mark. Ons weet almal is gewoon vir die HTH, die chloor wat jy jou swembad moet elke keer moet ingooi vir die alkaline en so aan, hy groen in die water. Maar die, julle, so as iemand vir jou soos die, kan jy vir jouself die kan koop, die deactivator. Jy gooi hom net so in, jy maak al twee proppies oop, jy gooi hom net so in, en vir 'n maand lank, vir 'n maand dien hy self jou swembad. Hou jou water skoon, hou die alkali weg van jou swembad af. Dis enigste ding wat jy moet doen, vat maar net jou besem op, jou siffie, haal maar die blare uit die swembad uit, en dan kan jy maar gaan. Dan swem julle maar, dan is julle alright. En dis maar dit, julle. Dankie baie.